Liewe gemeente, broer en suster, jong mens en kind, in die naam van Christus Jesus ons Here, meer as welkom in hierdie godsontmoeting met die drie-enige God. My gebed is dat u die aanraking van die Heilige Gees sal ervaar en dat dit die hoogtepunt as kragpunt vir u lewe en die week op hande mag wees. Dus hartlik welkom aan ieder en elk saam in aanbidding. Die ander notas onderneem ek om na die afloop van die erediens aan ons elkeen voor te hou. In ons toetrede met lof voor die aangesig van die Here, 2 liedere wat ons sing terwyl ons bly sit. Lied 219 se eerste strofe en Psalm 150 die Tosiusberuiming se eerste strofe en daarna die wotum en die groet as 'n seën van ons Here. Kom ons begin ons aanbidding met 'n gebed. Vader in die hemel, laat die woorde van ons mond, die oordeenking van ons hart, vir u welbehaaglik wees. U, ons rots en ons verlosser, in tyd en ewigheid. Amen. Geliefde broer en suster, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, Christus Jesus ons Here, in die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here nog 'n keer met die woorde van lied 200, strofe 1 en 2. Ons gaan staan as ons dit sing, dan bly ons staan en doen ons belydenis van ons geloof en daarna neem ons weer ons sitplekke in. Lied 200 van harte.
Ons bely ons geloof in die Here God van wie ons pas gesing het. Dis hy van wie ons heil, ons verlossing, ons vryspraak ontvang het. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het. Maar ek glo in hom wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Die Here se wet vir die pad van die regverdige se lewe. Uit die 2020 Afrikaanse vertaling, wat 'n bronteks vertaling is van die Here se woord, kondig die Here sy wet aan ons af. En nadat ons die Here se wet gehoor het, sing ons skrifbruiming 1:3, strofe 1 en 2, en daarna verenig ons in gebed. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie en jy mag hulle nie dien nie, want ek die Here jou God is 'n besitlike God wat kinders laat boet vir die sondeskuld van hulle ouers. Selfs die 3de en 4de geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen, nie jy, jou seun, jou dogter, jou slaaf, jou slavin, jou diere en die vreemdelinge wat by jou is nie, want in 6 dae die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, ook nie sy slawe, sy slavinne, sy beeste, sy donkies of enige iets
wat aan jou naaste behoort nie. Ons bid saam. Vader in die hemel, om Christus Jesus ontwil en op grond van sy verdienste en sy krag en op grond van sy sit aan u regterhand onder leiding van die Heilige Gees te bid, te roep, te dank. U Vadernaam op ons lippe, die verbondsgod, die God van wordende geslagte tot in ewigheid, die Here, ons Vader, wat ons vashou, ons liefhet, ons verstaan, ons koester, ons vermaan, ons rig, ons stuur, ons roep, voor die aangesig te kan verkeer. 'n genade weelde uit die hoë hemele, erediens, kerk, heilig, algemeen, Christelik. In groot wêreldstede, op eilandplekke, op die Afrika-kontinent, op die platteland en die Pretoria stad. Praat met ons, o God. Wees in ons midde teenwoordig en raak deur u Gees ons elkeen aan in dag en tyd en omstandigheid as nietige sterflinge om Jesus ontwil. Amen. Liewe gemeente, as ek die Here se woord aan u mag bedien, nog eens u dank ook vir u voorbidding, vir studeerkamerwerk en alles daarmee saam, om uiteindelik 'n preek en verkondiging aan u te kan bring. Die selfstandige skriflesing reserveer ons vir as die kwartaal begin het en die gemeente in voller getal byeen is. Blaai saam met my in die 2020 vertaling na die brief van Paulus aan die Filippense
net soos verlede Sondag, maar vanoggend na hoofstuk 4 en dan lees ons vers 10 tot 20. Met die bekende vers 13 as fokusvers. En voordat ons hierdie verse met mekaar deel, gedagtig daaraan dat dit die Here self is wat aan die woord is, wil ek tog vir u vra soos ek vir die kerkraad gevra het. Hierdie gemeente en die Magalieskryn gemeente het vanoggend nuwe klankapparaat van 'n maatskappy ontvang wat ons kon leen. Omdat die bestaande apparate baie oud is. Luister dis onbevange of die kwaliteit beter is en laat weet ons. Sodat ons as kommissies weet of hierdie apparaat op 'n stadium aangekoop moet word. Filippense 4 van vers 10. Ek is in die Here besonder bly dat julle nou uiteindelik opnuut aan my gedink het. Eintlik het julle wel aan my gedink, maar julle het nie die geleentheid daarvoor gehad nie. Ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om in alle omstandighede tevrede te wees. Want ek weet wat dit is om min te hê. En ek weet wat dit is om oorvloed te hê. Ek is in elke opsigte in al hierdie dinge ingewy om versadig te wees, sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê, sowel as om gebrek te ly. Tot dit alles is ek in staat deur hom wat my krag gee. Nogtans was dit goed van julle om in my swaar kry te deel. Julle weet ook, Filippense, dat aan die begin van my evangelieverkondiging, toe ek van Macedonië af vertrek het, geen gemeente tot my rekening van inkomste en uitgawes bygedra het nie, behalwe slegs julle. Ook in Thessalonika het julle meer as eenmal iets vir my behoeftes gestuur. Dit is nie dat ek van julle 'n bydrae verlang het nie, ek verlang eerder dat die opbrengs op julle belegging toenemend sal groei. Ek is ten volle vergoed. Ek het meer as genoeg. Ek is ten volle versorg, nou dat ek van Epafroditus ontvang het, wat van julle afkom. 'n geurende offer, 'n aanneemlike offergawe, wat God behaag. En my God sal ruimskoots in julle behoeftes voorsien, in ooreenstemming met sy heerlike rykdom in Christus Jesus. Aan ons God en Vader kom die heerlikheid toe, vir ewig en ewig. Amen. Vers 13, met as tekstema Christuskrag, wat my menskind menskrag gee, om alles te kan verduur. Suster en broer, groot mense, jong mense en kinders, sê my, is u 'n tevrede mens? Is hy? Maar ek vra daarby, is jy 'n tevrede mens veral en spesifiek as dit nie goed gaan nie? Want om 'n tevrede mens te wees as dit goed gaan, is maklik.
Is u saam met my 'n tevrede mens wanneer die lewe sy rugkant vir ons draai? Sy rugkant. Ek vra, is u tevrede met u lewe soos u hier sit? Al het u saam met my menslik gesproke genoeg rede om ontevrede te wees. Terloops. En ek het dit nou kortliks gesê, indien alles mooi in plek is in 'n mens se lewe en die beursie is vol en die strandhuis wag en ek het vir my 'n nuwe motor uitgekies, hy's bestel, hy's op pad en my koskas is vol. Dan is dit nie moeilik om tevrede te wees. Nie waar nie. Maar die punt is u en ek 'n vergenoegde mens ondanks baie probleme? Waaroor dit dus gaan is u tevrede onder moeilike omstandighede? Tevrede. Vanoggend se teks is Filippense 4 vers 13. En hier sal met my saamstem, dit is so bekend, dit is so bemind, dit is so bemoedigend, dit is so inspirerend, maar hierdie Bybelteks, ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee, moet binne konteks verstaan word. En ons moet altyd onthou, teks en konteks is gelyk aan die evangelie. Teks en konteks. Paulus is onder leiding van die Heilige Gees aan die woord oor sy lewe. En hy's besig om vir 'n gemeente dankie te sê vir 'n offergawe wat via hulle by hom uitgekom het. Want die lewe het sy rugkant vir hom gedraai. Hy gaan kyk 'n bietjie mooi, sê dankie uiteindelik vir die offergawe, vir die geld wat die Filippense gemeente vir hom gestuur het, maar eintlik sê hy, ek dank die Here nie vir dit in die eerste plek wat julle gestuur het nie, maar vir die feit dat omdat julle dit gestuur het, dit in julle lewe 'n rype oes sal oplewer. Hy praat oor sy lewe as mens. Nou is dit so. As 'n mens Paulus se briewe lees, is dit 'n wonder dat Paulus onder die druk van alles wat hy ter wille van nie homself nie, maar ter wille van die evangelie moes verduur, nie ineengestort het nie. Dis 'n wonderwerk. Maanskyn en rose geur was sy lewe beslis nie. Hoekom kan ek dit sê? 2 Korinte 12 vers 7 tot 10 sê dit, dink ek alles. Paulus was die man wat 'n doring in sy vlees gehad het, deurentyd. Maak nie saak wat dit was nie, en dit word ook nie geopenbaar nie, maar die oorspronklike woord vir doring is nie 'n pendoring van 'n doringboom nie, maar in die oorspronklike taal word dit ook vertaal met koevoet. Daar was 'n koevoet in sy vlees.
Daar was 'n belemmering in sy lewe deurentyd. En in 2 Korinte 12 staan daar, 'n boodskapper van Satan om my met vuiste te slaan. Van alles in hierdie ou lewe, sê Paulus, het ek ondervinding van alles. Hy sê om genoeg kos te hê, dit weet ek, om honger te ly, dit ken ek, om oorvloed te hê, daarvan verstaan ek, om gebrek te ly, jy sal my niks daarvan vertel nie, maar in alle omstandighede het ek geleer om vergenoeg te wees. Filippense 4 vers 11. Die Griekse woord vir vergenoeg kom net een keer in die Bybel voor, en dis hier. Nêrens anders in die Bybel staan hierdie woord vergenoeg nie. En hoor nou mooi wat hierdie spesifieke woord in sy oorspronklike taal beteken. Dit beteken, as jy vergenoeg is, dat jy genoeg het. Dit beteken om nie van ander mense afhanklik te wees nie. Om te verduidelik, die oorspronklike taal beteken, dis soos 'n land wat genoeg kos produseer en niks hoef in te voer nie. Vergenoeg. Nou sê Paulus, hy het geleer om in alle omstandighede tevrede te wees, vergenoeg te wees. Hy het geleer om te besef dat hy in alle omstandighede, hoor mooi, ver meer as genoeg het. Dis wat vergenoeg tog sê. Ver meer as genoeg. In alle omstandighede. En nou is die vraag, hoe het Paulus dit reg gekry? Omdat hy in alle omstandighede, en dus ook in die swaar kry omstandighede, bly fokus het op dit wat Christus vir hom gedoen het. As Paulus 'n loodswaar kruis moes dra in hierdie lewe, as daar iemand gestuur word om hom, asof dit die Satan is, met vuiste te slaan, as hy deur hierdie lewe loop met hierdie koevoet deur sy vlees, dan dink hy aan die kruis wat Jesus moes dra. Dan dink Paulus dat die muwe tronksel van die Romeinse tronk vergelyk glad nie met Golgotha se pyn nie. Paulus hy het geleer om altyd te dink aan wat Christus vir hom gedoen het. En nou kom ons by ons teks. Wat het Christus, die Here, vir Paulus gedoen? Hier kom dit. Die Here het vir hom krag gegee. Krag gegee
om as sy tafel gedek is met alles wat hy nodig het om te eet, dan kry hy die krag om die Here te loof. As sy tafel leeg is, kry hy krag om dit te aanvaar en tevrede te wees. Onthou jy waar ons begin? Ek het vir u gevra of u 'n tevrede mens is. 'n Mens kan net 'n tevrede mens wees as Jesus Christus jou koning is. Want Paulus leer ons, hy het geleer dat die Here hom krag gee om in alle omstandighede in staat te wees om tevrede te wees. Tot alles in staat, bedoelende, ek kan. Ek kan. Jy weet die woord vir in staat om in alle omstandighede tevrede te wees. Daai krag wat 'n mens ontvang, in die oorspronklike taal beteken dit om sterk te wees, maar hoor hoe mooi, dit beteken om effektief te wees. Maar hier kom die kern van die evangelie, hierdie krag wat jy ontvang, beteken ek het 'n hulpbron. Die krag wat 'n mens van God en Christus ontvang, het nie te doen met spiere en uithou vermoë en allerlei taktieke en dan skuif ek die pion op die skaakbord hiernatoe en as dit nie werk nie, dan skuif ek daarna toe en dan sê ek, God het my die krag gegee om nugter te dink en planne te maak. Nee, broer en suster, dit het niks hiermee te doen nie. Die krag wat jy en ek en Paulus van die Here God ontvang, beteken, daai woordjie krag beteken, ek het 'n hulpbron. En 'n hulpbron staan buite my. Wat wil Paulus sê? Paulus wil sê, dit maak nie saak hoe ingewikkeld my probleme was en is nie, selfs nie eers die muwe tronksel in Rome nie, het ek 'n onsienlike hulpbron. My hulp kom van die Here. U sien, Paulus se kragbron, die geheim van Paulus se tevrede wees, het nie in sy eie menswees gesetel nie. Maar dit setel buite hom. En u? Die kragbron, wat u omstandighede en myne, al is dit hoe erg, oorskadu. Want dis kruiskrag, dis
koninklike krag, dis Golgotha krag, dis Christus krag, dis daardie krag wat my en jou laat sê, u genade is vir my genoeg. Al is dit nag in my omstandigheid. Die geheim van krag waarvan Paulus praat is geloofsvertroue. Dit is om te weet, broer en suster, maak seker jy hoor my, dit is om te weet, geen omstandigheid is vir die Here te veel nie. Hierdie hulpbronkrag is om te weet, niks kan vergreep op my kry nie, want u is in die greep van God. Hy het alle krag in hemel en op aarde. Besef daarom saam met my, hoe spesiaal is ons? Die lewende Here wat alle krag in hemel en op aarde het. U ontvang van hom die krag wat u nodig het. U probleme, u sal weet. Maar ek vra, sê, daarom saam met my, ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Vir alles. Net mooi alles. Is ek nietige sterfling sterk genoeg deur hom wat my krag gee. Juist daarom is ek dood gewoon tevrede. Al het ek niks. Deur hom wat my krag gee, is ek vergenoeg. En ek sluit af en sê, deur hom wat my krag gee, in die oorspronklike taal staan daar in werklikheid, in hom wat my krag gee. Met ander woorde, hoor mooi, die innigste moontlike verhouding met die Here Jesus, elke oomblik van die dag, ook diep in die put van moeilikheid, is die grootste geheim van krag. Filippense 4 vers 13. My broer en suster, skryf die teks op. Op die tafel van jou hart. Amen. Kom ons dank. Ons Vader, U praat en ons luister, U sê en ons buig. U verkondig. En ons sê daarop amen, want as U praat,
praat ons nie terug nie. As jy praat, buig ons laag in omstandigheid van elkeen van ons wat hier sit se lewe en elkeen wat later vandag inluister. Baie vreugde. En daarmee is ons tevrede. Dankie Here. Baie probleme. Baie. En daarmee is ons tevrede. Want ons hulp kom van die Here. Daarom bid ons Here vir hulle wat gesond is en vir hulle wat siek is, vir hulle wat jonk is en vir hulle wat oud is, vir hulle wat arm is en vir hulle wat ryk is. Vir hulle wat net seën op seën belewe. Dit gaan net goed, o God. En ook vir hulle wat swaar kry, ook in die gemeente. Om baie redes. Ons bid vir almal in die wêreld wat geseënd is. Met rykdom en weelde. Waarvan wêreldleiers se optrede getuig, luukse stralers, luukse voertuie, kapitaalkrag, en ook hulle in Myanmar wat onder die puin begrawe is. Kospakkies wat verpak word, Here, in die hoop om mense se honger te stil. Leer ons om in alle omstandighede te sê, ek is tot alles in staat. Ek kan. En ek sal in nood, selfs as ek sidder vir die dood, roep om u uitkoms, o God, en in die weelde van my lewe nederig tevrede te wees. Elke dag. Skenk ons u genade as ons op u wag. Ons pleit om vergifnis vir en van al ons ontevredenheid, ons gebalde vuiste, ons ongelukkigheid. Omdat ons Here baie keer dink ons verdien dit nie, leer ons om te weet, ons verdien eintlik die dood. Maar u skenk die lewe. Sterk ons môre in 'n nuwe kwartaal by die skool, later die week by die kantoor, by die aftreeoord, in die huis,
by die wasbak waar ons skottelgoed was, in die sitkamer waar ons TV kyk. Ons dank U, Here, dat nie een van ons, toe dit in die week wat verby is, aanhoudend gereën het, nie 'n veilige woonplek gehad het nie. In alle omstandighede dank ons U tevrede en met blydskap. Amen. Ons gaan staan, liewe broer en suster, dan sing ons die kloete omdigting van Psalm 84, die 5de strofe, die uitstuur seën, ons amen lied in die woorde van Psalm 134, dis 'n tweede strofe, en dan neem jy sitplek in vir enkele kort afkondigings. Gaan tevrede en in vrede onder die seënende hand van God die nuwe week in. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees ons trooster, seën bly met u almal. Amen. Liewe gemeente, die volgende vir die aandag, saam die Here te prys dat broeder Leon Janse van Rensburg die roeping as ouderling opgevolg het, en as die Here wil 13 April in hierdie besondere diens bevestig sal word. Vanaand nog geen aanderediens, maar van volgende Sondag alweer hartlik uitgenooi na die oggend- en aand-eredienste. Geen tee en koffie vir oggend nie, wel weer volgende Sondag. Die spesiale dankoffergawe, as dit binne u vermoë is, vir die studente hulpfonds, teologiese studente van die teologiese skool op Potchefstroom. In ons voorbidding dink ons aan Suster Rita van Graan, wat môre 'n operasie ondergaan in 'n hospitaal in die stad. Ons dank die Here vir Lukas en Altalie se seun en skoondogter wat veilig is in Myanmar,
en wat ook met hulpverlening betrokke kan wees, waarvoor ons die Here dank. Ons vra vir Lukas hulle om ook ons groete aan hulle oor te dra. Ons neem met blydskap kennis dat proponent Quentin Venter die beroep na die Gereformeerde Kerk Delmas aanvaar het. Mag die Here hom in sy besondere omstandighede met mediese ingrype in sy lewe die afgelope jare begenadig en hom hartlik gelukkig maak in hierdie bruidsgemeente van die Here. Ons groet vir broeder en suster Ninaber, wat daar agter sit, wat die 11de April DV Riversdal toe verhuis. Mag alles geseënd afloop, mag hierdie blyplekkie ook 'n vreugdeplek in u lewe wees, en ook daar in die omgewing, ook by 'n gemeente met u gawes te kan inskakel. Baie sterkte en seën. En dan ten slotte, ek gaan hierna vinnig vertrek, omdat ek 9 uur by Sambesi aftreeoord moet wees, vir 'n oordenking. As daar iets dringends is wat u wil bespreek, gee my 'n luitjie later vanoggend. En dan sluit ek af met die nota dat ek wil kennis hê, u moet kennis neem, dat 'n klein gemeentetjie in ons kerkverband, te wete die Gereformeerde gemeente Allewal Noord, wat nie 'n dominee op die dorp het vir baie jare al nie, dat hulle elke Sondag op ons YouTube-uitsending inskakel. Hulle neem die vorige Sondag se uitsending en bring dit dan na die kerkgebouetjie toe. En dan speel hulle dit op 'n televisieskerm en dan het hulle kerk soos ons vanoggend. Ons groete aan hulle en alle plattelandse gemeentes, en ons dink aan hulle wat nie voltydse herders bediening het nie. Dankie broer en suster, seën vir die dag.